Welkom by MK Campus. Is julle honger? Wel, ons leer kos maak op pikke. Goeiemiddag en welkom hier by Voer 'n Boer, net hier op MK Campus. Ek is Kerry Ann Fontein en ons praat vandag met Pieter Cilli. Welkom Pieter. Wat voer ons vir 'n boer vandag? Baie dankie Kerry Ann. Vandag gaan ons 'n groentesop maak. Hierdie groentesop se naam is moerbei sop. So, die eerste bestanddeel is natuurlik moerbeie. Goed, dit is 'n bietjie groen, is dit nie? Dit is hierdie tyd van die jaar nog bietjie groen, die moerbeie. Jy kan ook gewone bye gebruik en hulle net baie hard ingooi, dan het jy ook moerbei sop. So, die eerste handvol is moerbeie binne in die pot. Goed, die volgende bestanddeel wat ons ingooi is kool. So by my kool. Soos ek sê, mens koop altyd twee koolkoppe. Hoekom vra jy? Al die een is altyd vir geluk oor die skouer. Sal jy net hierdie een vir my kap asseblief? Hard genoeg? Cool. So. Goed, dan wil ek net ook bylas, hierdie pot is slegs vir twee persone. So dit beteken een helfte vir jou en een helfte vir die dametjie. Yes, gaan ons bietjie sop eet. Ja, ek sien so 'n mooi vraag. Dan die kool net in die pot. So Pieter, wat is volgende? Is nog so baie groente oor? Wel, die volgende is natuurlik een standaard toertjie met drie standaard tomaties. Eers Boeta, daar moet ander maniere wees om 'n meisie te beïndruk. Wow, jy's so talentvol. Jy kan kook en jy kan juggle. Ag, dankie, ek weet dit is opvallend. Was dit deel van die plan? Ja, natuurlik. Oef, dit lyk lekker. Sjoe, ek is nou al honger. Moet al hier nog by? Ja, natuurlik. Dis 'n briljante groentesop hierdie. Ons gaan volgende drie wortels ingooi, want net nou gaan jy jou oë nie kan glo nie. Dan twee woonstelblokke knoffel, net vir die smaak, niks meer nie. En dan natuurlik vir aanvulling ook 'n pompoen. So, Pieter, is dit nou maar dit? Dis nou maar eintlik 'n soort van 'n gewone groentepotjie. Nee, maar wag. Die geheime bestanddeel. Jy sal moet begin hardloop. Ja. Nee, maar regtig, jy sal moet hardloop. Hou bene hou, hou bene hou. Ploep, ploep. O, dit moes net een druppel gewees het. Nee, frik man, wat se groente is aan daan? Sjoe. Ah, so dis hoe mense doen. Ai, mens kry ook nie altyd waarvoor jy wens nie. Ek verstaan nie. Wow. Hoe het jy dit gedoen? Dis verstommend. Dis wat hulle almal sê.